Kinders, kleinkinders, familie, vriende. Dit is met leedwese dat ek die begrafnisbrief van Tannie Ansie voorhou. Van die Vader het ons 'n liefdevolle eggenoot, mamma, ouma, suster en vriendin ontvang. Ons sal haar altyd onthou deur ons mooi herinneringe. Haar stem het stil geraak toe ons Vader haar geroep het en sy wil bekend gemaak het. Vry van siekte, swakheid, pyn en haar liggaamse lyding op aarde. Sy sal nooit weer hartseer of alleen wees nie en sal nou vir ewig by Jesus se voete rus in die tuiste waarna sy verlang het. Ons wat agterbly sal berus in die wete dat ons Vader beter weet. Ons treur nie sonder hoop nie, maar verheug ons in die wete dat ons almal eendag weer saam sal wees. Kom ons word stil voor die Here. Ons hulp is in die naam van die Vader, wat die hemel en aarde geskape het, en wat trou bly tot in ewigheid. Amen. Kom ons bly net so sit, dan sing ons saam uit Psalm 84 vers 1. Dit is op die tweede laaste bladsy van die blaadjies, en dit sal ook op die skerm vertoon word. Psalm 84 vers 1. Familie en vriende, ons word vanoggend getroos uit die woord van die Here soos dit vir ons opgeteken staan in 2 Korintiërs. 2 Korintiërs, die laaste verse van hoofstuk 4 en dan ook die eerste klomp verse van hoofstuk 5. Kom ons luister daarna. Om hierdie rede word ons nie moedeloos nie. As mens natuurlik die vorige deel lees, dan sien mens omdat ons die Heilige Gees het. Daarom word ons nie moedeloos nie. Al is ons uiterlik besig om te vergaan, innerlik word ons van dag tot dag vernuwe. Ons swaar kry in hierdie lewe is maar gering en gaan verby, maar dit loop vir ons uit op 'n heerlikheid wat alles verreweg oortref en wat ewig bly. Ons oog is nie op die sigbare dinge gerig nie, maar op die onsigbare. Want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare ewig. Ons weet dat wanneer ons aardse woning, wat maar 'n tent is, afgebreek word, ons 'n vaste gebou in die hemel het. Dis 'n woning wat nie deur mense gemaak is nie, maar deur God, en dit bly ewig staan. Terwyl ons in die tentwoning leef, sug ons, want ons verlang daarna, dat ons woning uit die hemel ons sal oordek. Ons wil nie ontkleed wees en naak voor God staan nie. Ons wat nog in die tentwoning is, sug en voel bedruk, omdat ons nie van die aardse liggaam afstand wil doen nie. Ons wil die hemelse bo oor die aardse aantrek, sodat wat sterflik is verteer kan word deur die lewe. Hy wat ons vir hierdie oorgang voorberei het, is God. En as waarborg hiervan, het hy ons sy Gees gegee. Daarom is ons altyd vol moed. Tot sover. Kinders, kleinkinders, familie, vriende van Tannie Ansie. Verlede Saterdag is julle lewe tot stilstand gebring deur 'n geliefde wat sterf. Tannie Ansie wat die laaste paar jaar en veral die laaste maande liggaamlik agteruit gegaan het, maar tog vir ons elkeen 'n toonbeeld van geloof was.
By haar het die verlange ook meer en meer gegroei om na haar ewige woning te gaan, waar sy altyd vrede en rustigheid sal hê. Vrede en rus wat die verstand te bowe gaan. Vrede en rus wat net 'n kind van God ook kan en sal ervaar. Ja, ons almal het geweet dat die dood een of ander tyd moes intree. Maar hoe kan 'n mens jou voorberei daarvoor? Ja, die dood is 'n indringer wat nie in hierdie wêreld moes wees nie. En daarom bly dit altyd 'n skok as 'n geliefde sterf. En ons treur. Ons gaan verlang. Ons gaan huil. Ons gaan haar mis. Maar kinders, kleinkinders, familie en vriende word getroos deur die Gees en woord van God, soos wat ons daarna geluister het uit 2 Korintiërs. Ja, die dood is 'n harde werklikheid wat baie trane bring. En wanneer Paulus na ons lewe op aarde kyk, dan sien hy ook hierdie dinge raak. Hy sê dat ons liggame besig is om te vergaan deur hartseer, siekte, lyding. Hy het dit in homself ook in sy lewe ervaar. In hoofstuk 1 lees ons dat hy baie swaar gekry het in die provinsie Asië. So swaar dat hy gedink het dat hy gaan sterf. In hoofstuk 11 beskryf hy hoe hy vervolg is omdat hy die evangelie verkondig het. Ja, Paulus het self ervaar hoe die mens van dag tot dag afgetakel word. En daarom vergelyk hy die lewe hier op aarde met 'n tent. 'n Tent is net 'n tydelike woonplek. 'n Tent is die woonplek van 'n swerwer. En so is ons lewe hier op aarde. Maar tog al word ons aan hartseer blootgestel, is ons nie sonder moed en sonder troos nie. Want die swaar kry wat ons nou ervaar, kan nie vergelyk word met die heerlikheid wat daar vir ons wag nie. En omdat ons weet dat daar vir ons 'n heerlikheid wag, kan ons met moed aangaan met ons lewe hier op aarde. Maar dit is belangrik dat ons weet watter heerlikheid daar vir ons wag. Die oomblik as 'n gelowige sterwe, word sy liggaam en siel van mekaar geskei. Die liggaam bly hier op aarde agter, maar die siel gaan na Christus in die hemel, soos hy ook vir die misdadiger aan die kruis gesê het, ek verseker jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Ja, die liggaam en siel bly dan so van mekaar geskei, tot met die wederkoms van Christus, wanneer ons siele met ons liggame weer verenig word. Ja, dit is hierdie liggame van ons wat gaan opstaan, maar gans anders. Dit gaan verheerlikte liggame wees, en Paulus beskryf dit ook so duidelik in 1 Korintiërs 15. Dit word met die plant van 'n saadjie vergelyk. En nou kan ons indink, as ons 'n mieliepit plant, dan kom daar 'n mielieplant op. Die plant lyk heeltemal anders as die pit, maar jy gaan steeds kan sien, dit is 'n mielie. En so sal ons verheerlikte liggaam anders wees as hierdie liggame. Ja, hierdie liggaam, maar gans anders. In heerlikheid tot in ewigheid. En met hierdie verheerlike liggame sal ons altyd saam met God bly. Dan sal daar nie meer dood of hartseer of pyn wees nie. Ja, dan ervaar ons net God se liefde en sy genade. Familie en vriende, kan u sien waarom ons lyding nou op aarde nie vergelyk kan word met die heerlikheid wat vir ons wag nie? Elke gelowige wat nou sterf, ervaar al iets van die nuwe hemel en aarde wat gaan aanbreek ten volle met Jesus se wederkoms. En dit is alleen moontlik omdat Jesus vir ons aan die kruis gesterf het en met sy bloed vir ons sondes betaal het. Maar het is ook belangrik dat ons wat treur oor Tannie Ansie se heengaan, hierdie dinge moet onthou. Want ons kan weet dat sy, wat 'n gelowige was, by God in die hemel is. Dat sy al iets van daardie heerlikheid ervaar. En ons kan weet dat ons hartseer en lyding hier op aarde net tydelik is. Dat ons ook eendag by die Here gaan wees. Ja, baie keer vergeet ons dat ons aarde
maar net 'n tentwoning is. Dat ons net tydelik hier bly. Ons permanente woning is by God, 'n woning wat nie deur hande gemaak is nie, mensehande nie, maar deur God. En dit bly vir ewig staan. En daarna moet ons verlange wees. Ja, natuurlik, ons mag verlang na Tannie Ansie. Maar daardie verlange moenie wees om haar terug te wil hê hier op aarde nie. Nee, dit is maar 'n tentwoning. Ons verlange moet wees om by haar te wees. Nee, nie by haar nie, maar by die plek waar sy is. By God. Kinders, familie en vriende, Tannie Ansie is reeds daar. Maar aan ons wat glo, word ook die ewige woning beloof. Paulus sê dat die Heilige Gees die waarborg is dat ons alles gaan kry wat God beloof het. Letterlik staan hier dat die Heilige Gees 'n deposito is. Nou wanneer iemand iets koop en hy gee 'n deposito, dan is die deposito die waarborg dat die res van die geld ook gebring sal word. En net so is die Heilige Gees ons deposito. Hy is die waarborg dat God die res van sy beloftes aan ons sal gee. Hy sal ook aan ons die nuwe hemel en aarde gee. Ja, hier op aarde kan ons nog nie sien wat God beloof het nie. Maar ons glo dat dit wel sal gebeur. Deur die geloof is ons erfgename van God se koninkryk. En ons hou moed totdat ons geloof oorgaan in aanskoue van God. Dit wat Tannie Ansie alreeds ervaar. Familie en vriende, ons het gehoor dat God se beloftes vir die toekoms ons troos en moed gee vir die Here. Ons weet dat die heerlikheid wat vir ons wag nie opweeg teen die hartseer en die lyding wat ons nou ervaar nie. Maar daar is nog 'n wonderlike troos vir elke gelowige. Al word ons blootgestel aan die hartseer, die lyding en siekte, is God besig om ons ook innerlik nuut te maak. Prakties beteken dit dat die Heilige Gees ons lei om te leef en te dink soos mense wat van die sonde verlos is en vir wie daar 'n skat by God wag. Ja, Tannie Ansie het dit ook in haar lewe ervaar. Alhoewel sy liggaamlik agteruit gegaan het, het die Heilige Gees haar ook innerlik vernuwe, nuut gemaak. In haar moeilike omstandighede het die Here haar deursettingsvermoë en ook leiding gegee, sy leiding deur sy woord en gees. Sy die Here nooit verwyd nie. Daarom kinders, kleinkinders, familie en vriende, elke gelowige wat hartseer is, het die sekerheid dat God hom of haar ook innerlik nuut maak. Hy sal ons troos en leiding gee om soos sy kinders te kan optree. En dan moet ons troos en leiding by die Here soek. Hy gee dit vir ons deur sy woord en die werking van sy gees. Bly altyd bidtend besig met die Bybel. Dan sal julle ervaar hoe God julle ook innerlik nuut maak. Julle sal ervaar dat julle kan dink en optree soos wat God dit van sy kind verwag. Familie en vriende, die Here wil ons laat besef dat die lewe nie ophou met Tannie Ansie se heengaan nie. Ons moet aangaan met die lewe, dit waartoe hy ons geroep het. En met ons woorde en dade moet ons getuig van die skat wat in ons leef en wat daar vir ons wag. Dit is hierdie skat wat vir ons moed gee wanneer ons hartseer en lyding ervaar. En dan moet ons ook besef dat die Here ook nou al besig is om ons voor te berei vir die lewe hierna. Hy maak ons innerlik nuut sodat ons nou reeds kan leef en dink soos wat hy dit van ons verwag. Ja, ons opdrag is dat ons krag en leiding by God moet soek. Vra daarom daagliks vir hom alles wat jy nodig het in gebed. Jy sal ook ervaar dat jy getroos
sal lewe, maar ook getroos sal sterwe, soos Tannie Ann sê. Amen. Kom ons bid saam. Onse Vader wat in die hemel is, o Here, U alleen kan vir ons vertroosting gee. Ja, deur U woord, soos ons nou net daarna geluister het, maar ook deur die groot vertrooster, U Gees. En daarom dra ons Tannie Hansie se familie, haar vriende, al haar lief en dierbares op aan U. Dat U hulle sal bystaan, sal krag gee, vertroosting sal gee, o Here, ook daar waar daar nou by 'n oop graf gestaan gaan word, waar daar ook nou emosies na vore gaan kom, wil U elkeen daar ook vashou, die toevou met die vaandel van U liefde, en kragtig deur U Gees met elkeen werk. Here, ons dra elkeen van hulle ook op die pad vorentoe. Ja, daar gaan tye kom, waar die emosies opvlam, maar daar gaan ook goeie herinneringe wees. Wil U hulle elkeen op die pad vorentoe vashou, dat hulle U nabyheid sal ervaar. Here, ons vra dat U die seënende hand oor ons elkeen sal hou. Ons trane sal afdroog. Vir ons wysheid gee, wysheid om U te ken. Deur alles wat ons ook nou verder doen, tot U eer sal doen. Vergewe genadiglik ook al ons sondes. Ons bid dit om Christus ontwil alleen. Amen. Terwyl ons so sit, sing ons nou Skrifruiming 8:6, daarvan die eerste en die derde verse, ek sien 'n nuwe hemel kom. Familie, vriende, ek wil graag net die volgende orde reëling streef. Ons gaan nou kans gee vir Trevor om die Aldeblyk en die bedankings te doen. En dan daarna is daar gevra dat ons ook net 'n lied sal speel. En dan sal ek die name aflees van die draers by die graf. Hulle sal na vore kom, eers dan uitbeweeg, en daarna kan die res van ons volg. Ons vra jy asseblief om die hoofligte aan te skakel. Daar is 'n sekuriteitsmaatskappy gereël om ons by te staan in die stoet af na die begrafplaas toe. Kom ons wees maar nog steeds gehoorsaam aan die padreëls. Want daar sal ons vir almal wag tot almal daar is en dan sal die ter aarde bestelling plaasvind. Dankie Trevor. Dankie Dominee van die Jaarsveld. Ek gaan begin deur 'n huldeblyk van Tannie Magda aan u voor te hou. Altyd by gevra om ietsie van haar ma te sê.
In my eenvoud, het ek probeer so bietjie meer oor Ansie, my laaste sussie wat moes gaan. Ons het in 'n liefdevolle Christelike huis groot geword, maar ons was altyd bewus van ons ouers se seer. Vroeg in hulle huwelik moes hulle reeds ons boetie en sussie aan die dood afstaan. Ansie is in Warmbad in 'n netjiese spoorweghuisie gebore. Vandaar is my ouers met al 5 kinders Alberton toe, waar ek 'n bietjie meer in die beskawing gebore is. Sy was 'n woelige dogtertjie saam met haar 2 boeties. Die pad voor ons huis word eens geteer. Ansie en boetie is uit nuuskierigheid uit by die hek en binne in die drom vol teer. 'n Rukkie later word die hare gesny en ma moes alles afskeer. Ma was een keer op 'n nuwejaarsdag in die hospitaal. Ons almal is in 'n bus op besoektyd te gaan kuier. My pa moes ons besig hou. En nadat hy 'n pak klappers gekoop het, is ons parkie toe. Hy moes vinnig keer, want Ansie se handjies is vinnig beseer, want sy wil ons alles self leer. Later jare het sy vriende gehad, maar gelukkig het Koenie haar hart gewen. Uit die gelukkige huwelik is Jonita, Johan en Alda gebore. Met Jonita se 21ste verjaarsdag is ons almal na Potsdam, maar minder as 'n jaar later moes hy verhuis na haar hemelse tuiste. Ons gesinne het vir meer as 20 jaar saam vakansie gehou. April maand see toe en Junie vakansie na die warmwaterbronne. Al was dit soms nou strop, was dit pret en plesier. Die kinders mag niks gebreek nie, want die sleuteldepose toe was die petrolgeld huis toe. Sy was altyd 'n besige vrou, 'n besige moeder en ouma. Ja, die besem en die tuinslang was haar maatjies. Koenie moes hier kap en daar bou, maar sy het hom vertrou met alles. Sy was ongeduldig en alles moes gister al reeds klaar gewees het. Eintlik was haar naam Anna, maar sy het dit verpes. Tog beteken die naam Anna netheid, net soos sy was. Alles waaraan sy vat, moes blink. En toe Koenie moes gaan na sy hemelse tuiste, na sy stryd met die COVID, het haar hele lewe omgeslaan. Haar hart en verstand kon nie sonder hom verder gaan. Maar nou hoef sy nooit weer te wonder of te roep na enige iemand hier of oorlede nie. Ek kan net die Vader dank vir sy krag, dat ek die laaste jare feitelik elke dag saam met haar kon kuier, en elke keer so dankbaar kon wees, dat ek weer by haar kon tee drink. Ek wil net vir Alda dankie sê, dat sy alles vir haar ma wou doen, en dat sy die anker in haar lewe was. Sy moes baie oproepe neem, en verduidelik waar sy dan so lank vertoef. Dankie ook vir Hersel, Annika, vir julle geduld om Alda te ondersteun. Ek gaan nou geleentheid gee dan vir Konrad om sy huldeblyk namens sy ouma te doen. Môre familie en vriende. Ek deel graag ietsie kleins wat ek vir my ouma geskryf het. Liewe ouma, dis moeilik om vandag hier te staan en afskeid van jou te neem. Ouma was nie altyd maklik nie, maar ouma was altyd ouma se eie mens. 'n Vrou met 'n sterk wil, 'n harde kop en 'n hart wat diep omgegee het vir haar mense. Al het sy dit nie altyd gewys nie. Ek dink aan die Sondag hoe ma altyd gesorg het dat haar koek en tee reg is vir ouma en hoe stil dit nou gaan wees sonder ouma.
Ouma was die laaste ruk as ouma vir ons kom kuier het, ook soms stil, maar ouma se teenwoordigheid was altyd daar. Sondag gaan baie stil wees sonder ouma. Ek gaan dit mis om ouma se persoonlike Uber te wees. Of ouma nou hare gaan doen het of nails, dit moes gedoen wees en dit moes reg wees. Toe oupa oorlede is, het ons gedink ouma gaan dit nie maak nie. Maar tog het ouma aanhou staan. Ouma het vir ons gewys hoe sterk ouma regtig is. Al was ouma broos aan die binnekant. Ouma het geleef vir ouma se kinders en kleinkinders en ons sal dit altyd onthou. Ons gaan ouma mis. Ouma se plekkie in ons lewens is uniek en kan nooit gevul word nie. Rustig ouma, dankie vir alles, vir wie ouma was en vir wat ouma vir ons beteken het. Met liefde, ouma se kleinseun, Konrad. Baie dankie, Konrad. Vriende, ek wil graag dan namens die familie dan die bedankingsbehartig. As ons iemand uitgelos het, vra ons om verskoning daarvoor en ek sê sommer aan die begin baie dankie aan almal van u. Aan ons hemelse Vader wat mamma vir 79 jaar aan ons geleen het en geweet het om haar te kom haal toe haar doel hier op aarde voltooi is. Die Delview Kliniek vir hulle flink optrede en hulp. Dr. Miller en personeel vir hulle hulp met die doodsertifikaat en al die jare se behandeling en luister. Pieter, jy was op 'n baie kritieke oomblik deur ons hemelse Vader gestuur. Dankie vir jou kalmte, hulp en dat jy volgehou het met noodbehandeling tot op die einde. En dankie dat jy haar vasgehou het in haar laaste oomblikke. Johan, Jolandi, Anushka, Konrad, dankie vir wat julle vir mamma beteken het. Anushka en Konrad, vir al die hulp met begrafnisreëlings. Ons is elke aand met vakansie en dan wou mamma weet of Johan weet waar ons is. Nooit weer hoef sy te bekommer waar Johan is. Charlies en Marlies vir maandag se laat aand en hulp met die begrafnisbrief. Charlies vir julle ondersteuning by die werk. Tannie Magda, my ou tannie, ons is nou vir mekaar. Dankie vir die skryf van die huldeblyk. Tannie Sampai het amper elke dag besoeke aan mamma en die laaste 4 jaar gebring. Mamma se laaste woorde aan Tannie was juis dankie daarvoor. Tannie Rina, mamma se maatjie, dankie vir wat Tannie alles vir haar beteken het. Jannie, Josephine en Gladys, vir die kyk en die oppas van ouma die laaste 4 jaar deur die dag. Stefan in jou afwesigheid, baie dankie vir die ondersteuning en liefde aan Annika, sodat sy vir ons sterk kan wees. En nou my Ansie sou weer vir jou sê, dit was lekker om jou uiteindelik te ontmoet. Knowles en Serena Funerals, vir julle dienste vandag, baie dankie. Die familie waardeer dit opreg. Henny Dekker vir die uitsaai van diens, dit word ook opreg waardeer. Reinu, die reël van die begeleiding vir die verkeer na die begrafnis, baie dankie daarvoor dat ons daarop kan staatmaak. Dora, my niggie, baie dankie dat ek altyd op jou knoppie kon druk vir lekker kos, want ons gaan lekker eet na die verrigtinge. Dominee van Jaarsveld, baie dankie vir die besondere boodskap vandag en vir die besoek by die huis. Dis al waarmee ons as kinders van die Here kan leef, dat ons weet. Jesus het gegaan om elke van ons 'n plek voor te berei. Dankie vir die besondere boodskap. Karlien, haar span en veral April, dankie vir die skoonmaak by die begrafplaas. Al die boodskappe, oproepe, blommekos en besoeke, baie dankie. En almal vandag hier, aan elkeen van u, wil die familie baie dankie sê. Hersel, Annika en Mandrey, julle was en is my rots, sê maar Alda en vrou lief. En al was dit soms moeilik,
en my geduld min, was julle altyd daar met bemoedigende woorde. Drukkies of net daar wees. Annika, vir jou sterk, wees Saterdag. Ons weet nou nog nie hoe jy die bus uit die garage uitgekry het nie. Hersel, jy het my nog altyd gedra. En Saterdag toe ek uit mekaar val, het jy die stukke opgetel. Lief vir julle. En laaste maar nie die minste nie. Alda. Anushka het die volgende geskryf spesiaal vir jou. Tannie Alda, dankie vir alles wat Tannie Alda vir ouma gedoen het. En dat Tannie na haar gekyk het. Oom Hersel en Annika, dat julle Tannie Alda ondersteun het en Mandrey, dat jy mamma met ouma moes deel. Annika, die volgende vir jou geskryf. Liewe mamma, dankie sal nooit ooit genoeg wees vir wat mamma vir oupa en ouma gedoen het nie. Ek weet, mamma voel nie altyd so nie. Mamma ry lift hemel toe, beslis. Die res van ons gaan trappe klim. Ek weet die laaste 4 jaar was nie maklik nie. Dit was moeilik en swaar. Ja, veral teen die einde. Mamma mag nooit vergeet hoe sterk mamma is nie. En ek wens almal het 'n omgee hart soos mamma gehad. Dan was die wêreld beslis 'n baie beter plek. Ons is baie lief vir mamma. Ek wil graag afsluit met die volgende. Toe God moeders gemaak het, was dit sy 6ste dag oor tyd. 'n Engel het verskyn en gesê, besig om so 'n bietjie te sukkel met hierdie een hè. En die goeie Vader het gesê, het jy die spesifikasies vir die bestelling gelees? Sy moet volkome wasbaar wees, maar nie van plastiek nie. Sy moet 180 beweegbare onderdele hê, almal vervangbaar. Haar brandstof is koue koffie en oorskiet worsies. Sy moet 'n skoot hê wat verdwyn as hy opstaan, 'n swinkie wat alles gesond maak, van 'n gebreekte been tot 'n liefdesteleurstelling. En weet jy, 6 pare hande. Die engel het haar kop stadig geskit. 6 pare hande, onmoontlik. Dis nie die hande wat die probleem veroorsaak nie, het God gesê. Dis eintlik die 3 paar oë. Een paar wat deur die toedeur kan sien wanneer sy vra, wat lawaai julle so daar binne, terwyl sy reeds weet. Nog 'n paar agter haar kop wat sien wat sy veronderstel is om te sien nie, maar waarvan sy moet weet. En natuurlik, die paar hier voor wat 'n kind in die oë kan kyk wanneer jy verbrou het, en wat kan sê, ek verstaan. Ek verstaan, ek is lief vir jou, sonder om 'n woord te spreek. Heer, het die engel gesê, en saggies aan sy mou geraak, kom rus nou eers. Ek kan nie, het God gesê. Ek is so na daaraan, om iets so na aan my beeld te skep. Sy kan reeds haarself genees wanneer sy siek is. Sy kan 'n gesin van 5, soos hulle was op 1 pakkie maalvleis voed, en 'n 9-jarige so ver kry om te kom bad. Die engel het stadig om die model van die ma gestap. Dis te sag, het sy gesig. Maar sterk, het God opgewonde gesê, jy sal nie glo wat hierdie ma kan doen of verduur nie. En ten slotte, het die engel vorentoe gebuk en die vinger oor haar wang gestrek. Daar's 'n lek, het die engel verklaar. Dis nie 'n lek nie, het God geantwoord. Dis 'n traan. Waarvoor, vra die engel? Vir geluk, vir hartseer, teleurstelling, pyn, eensaamheid en trots. En die engel sê in verwondering,
Dis so waar 'n geniale skepping. En God streel die vrou se wang en sê, sag en teer, dis 'n moeder. Dis moeder Ansie. Moeder Ansie, rus in vrede, tot ons wel eendag weer gaan ontmoet. Baie dankie. Baie dankie Trevor. Die familie het ook gevra dat daar nou 'n lied gespeel sal word. Waar kry ek woorde om dit te sê? Hoe kan ek ooit vertel wat diep binne lê? Waar kry ek die woorde om dit te sê? Mama, jy is alles wat 'n kind wil hê. Met my eerste asemteug was jy daar. Jy het my opgetel as ek val, jaar na jaar. En teen jou hart het jy my vasgehou. Sê ek dit te min, mama, dan sê ek dit nou vir jou. Jy is die engel aan my sy, ek sou nooit 'n beter maak kon kry. Soos jy, liewe mama, net soos jy. Nooit voel ek koud en alleen, jou vlerke is oral om my heen. Want mama, jy is alles wat 'n kind wil hê. Soms is jy nie naby nie, maar tog ook nie ver nie. Want mama, sien ek nie jou glimlag in elke ster nie. En elke aand sê ek dankie, liewe Heer, vir 'n ma soos myne, wat my alles van die lewe kan leer. Jy is die engel aan my sy, ek sou nooit 'n beter maak kon kry. Soos jy, liewe mama, net soos jy. Nooit voel ek koud en alleen, jou vlerke is oral om my heen. Want mama, jy is alles wat 'n kind wil hê. Waar kry ek woorde
woorde om dit te sê. Mama, jy is alles wat 'n kind wil hê. Ek kan niet sê, mama, jy is alles wat 'n kind wil hê. Ek lees nou die name af van die draers uit die graf. Ons vra dat jy na vore sal kom. Jy kan maar uitbeweeg en dan kan die res van ons volg. Dis Johan Meton, Herschel Peppler, Konrad Meton, Stefan Groenewald, Andrei Groenewald en Louis de Bruin. Dankie, julle kan uitbeweeg.